Ons hier by OVK Versekering is hard besig om te werk om jou toekoms te help beskerm, alhoewel jy dit nie kan voorspel nie. Een ding wat enige dag 'n werklikheid in jou lewe kan word, is om die slagoffer van afstandbeheerde ontwrigting of remote jamming of signal relay te word. Hierdie metode word al hoe meer deur kriminele syndikaate gebruik en is 'n daaglikse bedreiging wat wissel van diefstal van voertuie tot om toegang tot jou huis te verkry. Maak seker jou versekering bevat dekking teen hierdie tipe insidente waar daar nie CCTV-beeldmateriaal of sigbare tekens van inbraak is nie. Ek is Anay Botha en wees op die uitkyk vir nog 'n stukkie versekeringsadvies om jou toekoms makliker te maak.